Goeiemôre, ons is weer eens, althans middag is middag, ons is weer eens is ons geseend en ons is deurgedra in die oorwinning van koning Jesus en ek is in 2 Kronieke 6 vers 5 Egypte land uitgelei het. Van die dag af dat ek my volk uit Egypte land uitgelei het, het ek geen stad verkies uit al die stamme van Israël om 'n huis te bou dat met naam daar sou wees nie. Hy sê geen stad het hy uit geen land het hy 'n stad gekies om sy 'n huis te bou nie. En ek het geen man verkies om vors oor my volk Israël te wees nie. Die Here sê van dat hy die volk in Israël uitgevat het, het hy nog niemand en nog geen plek uit verkies nie, maar ek het Jerusalem uitverkies. Ek het Jerusalem verkies dat my naam daar sou wees. En ek het Dawid verkies om oor my volk Israël te wees. En vanmôre is ek net hier so om vir u te sê dat God het vir jou geroep, man. God het vir jou gekies, man. Hy sê maar ek het Jerusalem verkies, ek het jou huis verkies, koos ek het jou huis verkies en ek het Dawid verkies om oor my volk te wees en ek het jou koos, het ek verkies om oor jou gesin te wees, so dat jy en jou gesin kan sê dat ek en my huis, ons sal die Here dien en omdat die Here vir my uitverkies het, omdat hy vir my verkies het, sodat ek nog vandag hier kan staan, sodat ek nog kan sê, kyk, God het my uitverkies. God het nog niemand uitverkies nie. Hy het my uitverkies. Net so het hy u uitverkies in u omstandighede. Die omstandighede waarin u vandag sit, het God jou vooruitgekies. Hy het jou vooruitgekies, want is jy wat dit gaan maak uit die omstandighede uit. Dit is jy wat dit gaan maak, middag sister Merelies. Dit is jy wat dit gaan maak, want as jy dit nie so gemaak het nie, sou God die jou verkies het om vir hom as eer te dien nie. God sou nie, hy sou iemand anders gekies het, waar die mense sal kan sê dat, kyk jy so, kyk waardeer kom hierdie sister, kyk waardeer kom hierdie broer, is net die Here, wat, is net as het die hand van die Here, wat jou tot die toe kon gedraad het, so daarom sê ek, dat die Here het my uitverkies, want uit al my omstandighede tot na nou toe, kan ek jy sê, dis een mense hand die, ek kan nie sê, dit is die een en dit is daai, ek kan nie sê, dit is ek die. Al wat ek kan sê, dis die hand van die Here, want hy het my uitverkies. Vanmôre is ek en u in so baie omstandighede, ons is deur so baie dinge, ons vernaat om te besef dat het God is, en niemand anders nie, dat waar ek ook al gaan, dat dit net die hand van God is, ek het op vorige geleerde, ek denk verlede week het ek gesê, dat my vrou vraag by my, hoekom los jy nie die Here nie? Nie, hoekom los jy nie die Here nie? Sy vraag, en sy dan so, dinge so moeilik is vir jou, hoekom los jy nie die Here nie? Hoekom los jy nie die Here nie? En ek sê, ek weet, en sy sê, want diep down, weet jy, dis nie die Here, en ek weet deep down, en u weet deep down, dit is net die Here. As jy rondom jou kyk, dan besef jy, dit is net die Here wat vir ons kan uitlig, dat ons kan omring, en ek is vanoggend uit die huis uit, en ek is in Albertina kerk toe, en ek is terug, en dit, die simpel dingetjies, is net die Here wat ons tot hier weer kon gebring het, dit is net die Here wat vir my kon gedraad het, en gesê het, okay, right, Koos, jy was nou so, jy was nou terug, jy het gegaan, tot ere van my naam, en nou is jy terug, maar besef, dit is nie deur jou nie, dit is deur my. Vanmorgen wil ek, vanmiddag wil ek, van elkeen, Pastor Jack, geseend man, geseend, en ek wil vir elkeen sê, dat kyk jy so, ons moet besef, dat alles is in die hand van die Here. Is net God my sis, alles is in die hand van die Here. Sister, soos ons gister ook gesels het, dit is baie keer as ek en u in omstandighede, wanneer, en dan besef ons eers, die omstandighede waarin ons bevind, is niks met ons te doen nie. Is niks met ons te doen nie. En dit is maar net God wat ons wil gebruik as eer, so dat andere na hom toe kan kom, so dat andere na hom kan kyk, baie keer dan
dan is ons so vasgevang in ons eie dinge, ons kan nie iets anders sien nie, ons kan nie iets anders sien nie, maar die woord van die Here sê, maar ek het Jerusalem verkies, dat my naam daar sou wees. Hy het my gekies, so laat sy naam nie sou wees, so dat elkeen wat na my kyk, nie vir my kan sien nie, maar die pad na God toe kan sien, en sê, okay, right, as die man deur die dinge kom, okay, right, hy was nou die dag, was hy so, en nou, vandag is hy so, hoe kom hy daar? Dan moet hulle ook kan besef, dit is nie die hand van die Here, want ek het gesien, Koos het nie die mens om te kom waar hy vandag is. So dat moet nie die Here wees. So, hoekom kom ek nie net met al my dinge na die Here nie? Ek hoor vanoggend iets interessant, ek weet nie of het op die TV gespeeld, of op die vrouw's of vrouw, of wat was hy, maar dit is ingeprint in my mind, en die persoon sê, dat God wil weet, hoekom is die ding wat op jou mind is, nee, hoekom sê jy jou ding op jou mind waarby jy reeds sy oog het, hoekom is dit nog op jou mind, jy het dan reeds vir hom gegeen en hy is besig om het vir jou uit te weer, maar jy sit nog steeds met dit in jou mind, jy struggle nog steeds met dit wat in jou mind is, hou God terug van dit wat in sy oog is, en het is so profound dat ek sit en ek denk, ja, die ding is actually deep. Dit is wanneer ek bid en ek bid en ek bid en intussen tyd, ja, elke keer wanneer ek bid, dan wil God net luister wat sy kind vir hom wil sê. Wat wil Koos vandag vir my sê? Okay, hy Koos, hier sê jy nou alweer van die potplant wat nou hier so staan, die tuin wat nou vuil is, gras wat hier hoog staan. Jy sê dit nou weer vir my, maar ek is nou besig aan die ander kant om, nou terwyl jy met my praat oor dieselfde ding waarmee ek besig is, kon ek nou klaar gewees het met jou saak, maar jy bly met die ding na my toe kom. Kan jy nie, ek is besig om die ding vir jou uit te soek. Is daar nie iets anders nie? Is daar nie iets anders nie? Want terwijl ek nie besig is met die ding, dat ek sommer daarmee kan saamwerk, so dat ons ons tot vandag toe kan sien, dat kyk jy so, gisterse dinge werk vloei in een met vandagse dinge. En ek wil net so kort getuienis gee, en ons staan een tent in Abitinia, en met die oprug van die tent en die dienste, kom dit uit dat die kerkse plek om dienste te hou daar. En eerste plekje wat beskou is die skoolsaal in Goete, maar die Heer het ander plannen, die Heer het al reeds een hele kerk gebouw, met stoelen alles volledig uitgerust, wat net wacht, want die dinge al reeds in plek gesit het ook voordat die tent daar gestaan het, en die reëlings was met die municipaliteit, kan ons op die tent staan, en die tussentijd het God al reeds gewerk aan die kerk, terwijl ons nog gewerk het aan plek waar die tent kan staan. Waar die temporie saak kan wees, is God al reeds bezig met die permanente saak. So wanneer ek in u besef, dat kyk jy God het jou uitverkies, dan moet jy weet, dat kyk jy God werk nie dan die dinge van nou nie meer. Hy werk al reeds aan voren toe, hy werk al reeds dat ek gesettel kan wees, hy werk al reeds dat aan die feit, terwijl ek een bankie in mekaar gesit, het hy al reeds vir my een stoel. Ek besef het nie, want ek besef nie, ek is uitverkies, wanneer ek in u besef, dat ons uitverkies is, dan gaan ons sien, wat die Here alles vir ons in stoor het, en van vandag moet u geseën wees, vandag moet u weet, dat God is in beheer van dinge, man. God is in beheer van ek en u se lewe, ek en u net besef, ek en u net besef, ons moet daaraan vasthou, en vandag moet u 'n baie geseënde dag hê.